Ek wil reguit in die woord induik van hier af. Ons is in ons reeks wat ons noem die geskenk, the gift. En is ons fokus bietjie op daai geskenke wat die wyse manne gebring het toe Jesus gebore is. En daar's soveel significance in dit. Geskenke is eintlik so amazing. Ek weet nie of jy al agter ek is 'n geskenkie mens, so dalk is dit vir my meer amazing as enig iemand anders. So as jy wonder, ek verjaar 29 April, so geskenkie mens. geskenke is so amazing dat dis deel van love languages. Ek weet nie, ken julle die 5 love languages? Die eerste keer wat ek te doen gehad het met die love languages was toe ek 23 jaar oud was en ek aangestel is by Doxodeo Kameeldrift. Daai tyd was dit Doxodeo Noordkampus en nou is ek die tienerpastoor en hulle vra vir my, ken ek die love languages? Ek dog hulle praat oor Frans, so ek is soos wee, I know the language of love. I know it. En dit was toe nie Frans nie. 5 love languages, een van hulle is geskenke. So by the way, language of love, ek het gaan kyk, in 2019, toe is Afrikaans as die tweede seksieste aksent in die wêreld genomineer. So, ons. So van nou af, as jy mense groet, dan sê, hallo. As jy dankie sê vir hulle, daar is 'n ander stemtoon wat ek en jy nou moet leer om te gebruik. As ons dit verstaan. Geskenke is so betekenisvol. Daar's soveel betekenis in goeie geskenke, natuurlik. En vir mense wat soos ek geskenkie mense is, kan ons nogal ekstreem raak. Dis soos die ouetjie wat vir die Here bid en hy sê, ek wil graag 'n fiets hê vir Kersfees. En hy pleit by die Here en hy bid. En soos wat Kersdag nou nader kom en die geskenke onder die boom is, kom hy agter, dit lyk nie vir hom of hierdie fiets 'n realiteit gaan word nie. So hy moet nou ekstreme measures moet hy nou in plek sit. En hy hardloop toe in die sitkamer in en hy kry die nativity scene en hy vat die Maria beeldjie wat daar is, wat Maria verteenwoordig, gryp haar en hy hardloop kamer toe en hy gaan steek haar weg in die kas en hy val op sy knieën neer by sy bed en hy sê, Here, ek het u ma en as u haar weer wil sien, sal u vir my 'n fiets gee. Geskenkie mense, extreme mense. Laasweek het Garth gesels oor wierook en vandag wil ek met jou praat oor die geskenk van mirre. En mirre is eintlik vir my so special om daaroor te praat. In 15 jaar se voltydse bediening het ek nog nooit in my lewe gepreek oor mirre nie. En dis die heel eerste keer wat ek navorsing gaan doen het en in die Bybel gaan indelf het en sê, maar wat is die betekenis van mirre? En ek is so opgewonde, dis 'n kort woord, maar ek glo dit gaan vir jou baie beteken vanoggend. Ek is so opgewonde oor dit wat die Here net vir my kom wys het rondom die betekenis van mirre en wat dit eintlik vandag vir jou en my ook kan beteken, wat die effek eintlik van daai geskenk was wat vir Jesus gegee het en wat dit vir jou en my ook losmaak in die waarheid wat dit losmaak in ons lewe. Die konteks van ons reeks lê natuurlik in Matteus 2 vers 11 wat die volgende sê en hulle het in die huis gegaan en die kindjie by Maria sy moeder gevind en neergeval en hom hulde bewys. Daarop maak hulle skatte oop en bring vir hom geskenke goud en wierook en mirre. Nou ek weet nie van jou nie, maar as jy al, het jy al ooit 'n geskenk wat jy moes gekoop het vir iemand spesiaal, wat baie belangrik is vir jou, en die spanning wat jy beleef om die regte geskenk vir daai persoon te koop, en nou staan jy in daai shopping center of in daai winkel, en jy dink, maar wat is die regte een? Ek het al baie spanning beleef, omdat ek ook 'n geskenkie mens is, kan ek baie keer nogal spanning beleef oor wat is die regte geskenk om te gee en te bring. Imagine, as hierdie ouens opdaag by Jesus en hulle weet wie Jesus is, want dis wat hulle kom doen om hierdie geskenke te bring. Imagine die spanning wat hierdie ouens moes beleef om te dink, die koning van die heelal, die verlosser van die mensdom, moet ek 'n geskenk voorvat. En ek moet seker maak, ek kies reg. Ek moet seker maak, ek bring die regte goed. Ek moet seker maak dat hier's betekenis aan hierdie geskenk. Ek meen, as ek en jy spanning beleef oor die regte geskenk, imagine hoe voel hierdie ouens. I have to make sure this is it. Nou gelukkig sê die Bybel vir ons, dit was wyse manne gewees. En die Bybel sê nie vir ons hoe hulle by hulle besluit uitgekom het om hierdie geskenke te bring nie. Maar ek is oortuig, soos wat hulle geweet het om die ster te volg, so het die engel van die Here vir hulle gesê, this is what you need to bring. En dan bring hulle hierdie geskenke en ons fokus
vanochtend op die mirre geskenk. En mirre is voor mij eigenlijk een onbekende ding. Dat is typisch dat geskenk, want als je dit opmaakt, dan denk jij, wat moet ik met hierdie doen? Hoe gaan ik hierdie ding benut? Nee, dat is altijd dat je nou in die familie, wat een weird gift giver is. En wat je altijd bid, ach Heere, asseblief, net nie dat hierdie ou my naam trek vir Kersfees nie. Of waar ou by die werk, wat jy weet, net nie hulle nie. Net nie, net enige iemand anders, net nie die ou nie. Want as jy dit oopmaak, is dit altyd, why? En het voel vir my amper die ou wat die mirre gebring het, is die ou. Allemaal is soos, wat doen jy? Wat beteken mirre? Hoekom is mirre nodig vir jou? Nou, ek self weet, het nie geweet hoe lyk mirre nie. So ek is die prentjie reg, ek vir jou prentjie net gebring, min of meer, so, net om vir jou bietjie context te gee, mirre was een type sap of gom, wat aan een kort of laag groeiende doring, bos of boom, gegroeid het, in die Midde-Ooste en in Oost-Afrika selfs kreeg dit ook. En dan het hulle hierdie gom, nou is amper soos wat hulle met wierook gedoen het, nou in plaas daarvan om hierdie gom dan te vat en het in een poeier te verwerk, het hulle met mirre, wat nou die gom is, van die boom afgekry en dan gesmelt tot in een olie. En hierdie olie het baie waarde gehad in die tyd. Dit was vir my interessant, want het klink vir my, die bos is redelik makkelijk bekombaar, hy is redelijk oral kan jy hom vind en kry, maar daar was groot waarde om hierdie gom of sap of wat ook al jy dit wil noem, te verwerk tot 'n olie, want dit het baie betekenis en baie waarde gehad vir die mens daar. Soveel so dat het baie medicinale waarde gehad het, op verskeie en op diep vlakke en maniere, dat het geur en smaak vir kos gegee. Dit het selfs as beauty treatment was het gebruik. As jy die boek Esther gaan lees, byvoorbeeld, Esther se jaarlange voorbereiding, voordat sy die koning kon ontmoet het, was mirre deel van die behandeling wat sy gekry het. So, jy kan achterkom, mirre het een groot definisie gehad. Inteendeel, mirre word 17 keer in die Bybel genoem. So, da's betekenisvolheid omtrende. Da's iets wat ons moet ontdek rondom die concept van hierdie geskenk van mirre. En die oomblik as dit nie net medicinaal is nie, en dit gee nie net smaak en geur vir kos nie, maar nou is da's iets aan, wat doen dit aan my? Nie net vir my nie. En dan gaan dit ook aan, en partij van die ouwens sê, dit was selfs gebruik as 'n pijnstiller gewees, as jy nou die kommentare lees. En dan as jy by die boek Hooglied kom, het iemand al Bybelstudie gedoen in die boek Hooglied? Lekker boek om te lees. Was dit selfs gebruik as parfum, vir die bruid gebruik het om haar man in te lok, en dan sal sy sê, ek het die parfum van mirre, het ek gespuit, en sy sien so uit na die huweliksnag en alles wat daarmee saamgaan. Dit is interessant om te ontdek, dat mirre, die oomblik toe hulle mirre neersit, was dit vir hulle een baie praktiese geskenk gewees. As hulle hierdie ding ontvang, is dit nie soos ek wat dit so oopmaak en gedink het, wat? Dit is vir hulle baie practical. Soveel so, dat as ons dit dalk vandag moet gebruik het, sou dit typisch as ek vir 'n babietjie, sou dit baie beteken het. Vir ouers met babietjies, verskriklik baie beteken het. Typisch soos in 2021, as 'n kind diaper rash sou kry, sou die mirre olie perfect gewees het vir die type van omstandighede. Maar nie net was dit prakties uitvoerbaar nie, dit was simbolies gewees. Mirre het baie simboliek gebring in die Bybel, en dit was gebruik as 'n salfolie deur die priesters. Nie net om die tempel te salf en te heilig nie, maar om priesters aan te stel vir hulle amp. Exodus 30 van vers 23 af sê die volgende, en jy neem vir jou die beste spisserye, 500 sikkels fyn mirre, en die helfte soveel geurige kaneel, 250 sikkels en 250 sikkels geurige kalmoes, en maak daarvan heilige salfolie, 'n salfmengsel soos 'n salfmenger dit maak, heilige salfolie moet dit wees. Daarmee moet jy dan die tent van die samekom salf en die ark van die getuienis. Jy moet ook aan Aaron en sy seun salf en hulle heilig om vir my die priesterambt te bedien. En jy moet met die kinders van Israel spreek en sê, dit moet vir my 'n heilige salfolie wees. Dit is so incredible, dat die oomblik wanneer hulle hierdie olie bring, kan hulle onmiddellik reageer op, oh, this is very practical.
Maar als ook een symboliek wat samen met hierdie ding gaan, waar hulle achterkom, maar Jezus wordt in zijn geboorte gesalf vir die taak wat hy veronderstel is om te doen. En nou gee hy een kritische woord, die oomblik wanneer hy die mirre ingewerk het in hierdie olie, dan sê hy, dit moet voor mij een heilige salfolie wees. Met andere woorden, als ons praat oor die woord heilig, ek glo meeste van julle sal weet, die betekenis van heilig is to be set apart, om een kant te wees. Soos bijvoorbeeld, jy kan enig iets eindelijk heilig, door dit vir een specifieke doel te gebruik. Soos ek het een glas waarmee ek, as ek rugby kyk, dit is my kookglas, dis hy. So, in context is dit een heilige glas, want ek het om geseparate vir hierdie funksie. Dit is die funksie wat hy gaan verrig, niks anders nie, niemand mag hy glas gebruik nie, dis my glas. En so is dit in die context, heilig betekent to be set apart, it is the same but it is different, dit is heeltemal anders en het een ander funksie en is teenoor wat alles anders voor gebruik word. En nou sê hierdie woord, een heilige salfolie sal dit vir my wees, en in die oomblik wanneer hulle hierdie olie bring, sê dit, I'm seeing him as the Holy One. En is so special oomblik, eindelijk wanneer Jesus gebore word, en in hierdie symboliek, is daar hierdie ontdek net van, He is holy. En dis asof hulle allemaal dit klaar geweet het, wanneer die engel het vir hulle gesê, hier kom die seun van die mens, maar hier kom een geskenk wat sê, we just want to amplify the holiness of the one who is born. En nie net was dit symbolies geweest, so nie net was het praktisch, en symbolies of het hierdie salvingsaspek gehad nie, dit was ook gebruik as een balsamolie vir lyke. Nou net interessant, as jy nou jou navorsing gaan doen in Josef en Maria's tyd, die oomblik as Jesus gebore word, het mirre al klomp goed gedoen in die Bybel, klomp verskeie aspekte en dimensies gehad, maar die oomblik wanneer ons in die Nuwe Testament kom, word mirre primair gebruik vir die balsaming van lyke. So nou kan jy net imagine, hier sit hierdie ouers met Jesus, die verlosser van die mensdom. En hier kom die geskenke goud, en hulle dink, this makes sense. Dis 'n koning, ons moet goud ontvang. En wierook, wat ook groot waarde gehad het in daai tyd, en dit het, ja, en medisonale waardes en klomp dinge gehad ook saam met dit. En ja, dit maak sin, dis blessing. En dan maak hulle hierdie een op, en dit is mirre. En hulle reaksie sal 10-10-1 wees. Jy, begrafnisolie, dankie, ons waardeer dit. In die oomblik, word het nie net Jesus wat gesal word vir 'n taak wat hy veronderstel is om te doen nie. Dit word ook eindelijk die enigste geboorte wat gededicate word om dood te gaan. Ons allemaal weet, ons word gebore in ons leven en ons gaan dood, maar specifiek om te sterf. En hier kom hierdie olie en hy sê, I'm anointing him as the Holy One, but also for the fact that he has to die. En dat is so 'n amazing belevenis, die oomblik wanneer jy achterkom, hierdie ouens het al die meeste van die Oud Testament gehad om deur te werk en te lees. So dalk het hierdie wijse manne al die boek Jesaja onder die oog gekry, en het hulle sekere profeseë gelees oor wie Jesus is, en wanneer die geboorte plaasvind. En 10-10-1, ons kan nou nie ons kop op 'n blok sit nie, maar het hulle dalk hierdie skrif gevind in Jesaja 53 vers 5, wat sê, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel, die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. So dalk het hulle hierdie skrif al gelees en geontdek en het hulle agtergekom, maar hierdie geboorte is nie net 'n gewone geboorte nie, hierdie is nie net nog 'n oomblik en 'n normale geleentheid wat gebeur nie. Hierdie geboorte wat kom, die redder van die mensdom gaan vir ons lei en daar gaan repercussies wees binne in sy lewe wat gaan uitvloei na die kruis toe. En dit is so incredible moment, die oomblik wanneer hulle hierdie salfolie vir hom gee en sê, this is the Holy One, but he's also going to die. Dan sê dit vir jou en my, ons kan nooit die krib sien sonder die kruis nie. Nooit nie.
Ons kan nooit naar die geboorte kijken zonder om naar die kruis te kijken. En daarom God het voor ons hierdie rame gebouw en hy het so 'n incredible job gedoen. En ons het specifiek hierdie een gelos dat die kruis vorm in die middel van hierdie geskenk, zodat ons altijd kan onthou, die geskenk van die geboorte het altijd die effect van die kruis in hulle gehad. Die kruis was nooit Godse plan B gewees nie. Dit is nie as gevolg van omstandighede wat gebeur het, en ewerskielik, na 33 jaar se lewe, sê God, alright, nou is het nou maar so, die kruis moet nou maar gebeur, plan A het nie so lekker gewerk nie. Dit was altijd plan A. Dit was altijd die manier hoe die Here voorsiening sou gebring het, die oomblik toe sonde in die wereld omgekomen het, was dit die plan. En als ons kyk na hierdie oomblik, wanneer hierdie wijze manne geskenke bring, en hulle sit mirre daarvoor neer, dan sê hulle eindelijk met soveel erns vir elke mens wat die story sal lees van Jesus' geboorte, don't ever miss the point of the birth. Don't ever miss it. Moet nooit op een plek wees waar je dit min maak of niet verstaan waar het gaan nie, dat die geboorte van Jesus altijd zal samengaan met die effect van dit wat hij in ons levens losmaak. En ek wil jou challenge, hier die feesttijd, hier die tijd waar ons so, ek praat na die dag met iemand, ek kan nie onthou met wie ek gesels nie, ons kry eindelijk in die straat, ons begin met omkeer, hy sê, nee, hulle koop nie meer geskenke as een familie nie. Fine, fair enough, dit is mos, ek meen, ekonomies, staf, al die type van dinge, dis 100%. Maar daar is soveel goed wat in my leven eindelijk gebeur, die oomblik wanneer ek nie net denk, wat koop ek vir jou nie, maar wat beteken my leven vir jou? Wat is die geskenk wat ek bring? Nie die geskenk wat ek gee nie. Nie die geskenk wat ek gaan koop het vinnig op pad na jou huis toe. O, gats, ek het nou nog niks, soos God vir ons laatst week verduidelik het, die last minute shoppers, en hy wil net lekker sit en koffie drink, en nou is allemaal met hulle trollies daar in die winkels bezig om geskenke te soek nie. Dis nie die moments nie, dis nie dit wat ek bedoel nie. My challenge wat ek vir jou wil gee, dat wanneer jy, en as dit nog iets is wat julle doen, om geskenke te gaan koop, as dit nog vir jou een realiteit is, dat jy nie net sal dink aan wat is ek bezig om te koop vir iemand nie. Maar ek wil jou challenge hierdie feesttyd, meer as enige ander tyd, dat jy sal dink oor die geskenk wat jy is, die geskenk wat jy bring, die geskenk wat Jesus vir ons gebring het, deur aarde toe te kom, vir ons te lewe as 'n voorbeeld, en om te sterf vir jou en my en op te staan, sodat ons lewe kan hê. Wat is die geskenk wat ek bring? Getuig my lewe van sy geskenk in my hart. Getuig my lewe van die feit dat hy weer gaan kom. Getuig my lewe, en as ek gesalf vir die taak waarvoor ek myself uitsien en uitleef vir 2022, ek wil nie net nuwe jaars voorneem maak en sê, hier is een paar nice dinge wat ek wil regtrek in my leven nie. Ek wil op een plek wees, waarbinne ek sê, Here, gebruik my leven as die geskenk vir my omgeving. Gebruik die uitkomste van dit waarmee ek bezig is, om u te verheerlik in elke hoedanigheid. En hier is die interessante ding, mirre is die enigste een van die drie geskenke wat teenwoordig is in Jesus' geboorte en in sy dood. Die enigste een. En is so kostbaar eindelijk, is so special, as ons dit lees in Markus 15 vers 22 en 23. Ek wil net sê, ek het baie jare lang, het ek dit misgelees, baie jare. Nooit gelees, mirre is deel, ek het altyd net asyn in gedagte gehad. So as iemand my gevra het oor die kruis, wat het hulle vir Jesus gegee, ja, was daar asyn, iets met asyn te doen. Maar hoe incredible en hoe spesifiek, is hierdie skrifgedeelte vir ons, en hy het omgebring op die plek Golgotha. Dit is, as dit vertaal word, die plek van die hoofskedel. Toe gee hulle om wyn met mirre gemeng om te drink, maar hy het dit nie geneem nie. Nou, hier is waar dit significant raak. Onthou, as jy die kommentare begin lees, waarvoor is mirre gebruik? As 'n pynstiller. En Jesus sê, I cannot take this. Ek gaan nie sterf vir die mensdom, sonder om die pyn van die mensdom te beleef nie. En is so incredible. Imagine gou, die, want, kom, ek wil nou nie vir julle Bybelklas gee nie, maar die oomblik wanneer die wijse manne by Jesus kom, dis nie in die stal nie. Die Bybel sê baie duidelik, is in 'n huis. So dis al 'n paar jaar later, so Jesus is al 'n klein seentjie, 10-1, meeste navorsing sê, dalk 2 jaar oud. So hierdie wierook, ag, hierdie mirre, wat in hulle huis is, die salfolie, en die reek van hierdie mirre
zou so significant geweest het in sy lewe as 'n klein seentjie. Imagine as hy in hierdie kruis hang en hy reik die mirre. Wat se memories kom op? Wat is die belewenis wat hy het? En in daai oomblik sê hy, I don't want to get confused about why. Ek wil nie toelaat dat enigiets anders die fokus sal vat behalwe die feit dat ek gekom het vir die mens en alles op die prys gestel het vir die mens. En ek gaan nie toelaat dat enige verdowing of enige memory hierdie ding wegvat van my nie. Maar fokus op die uitkoms van wat my Vader vir my bestem het from the beginning. En dit het my laat wonder. Ek wonder of daar mirre in die hemel is. En ek gaan myself nou glad nie uitleen daaroor of gesprekke wil losmaak. Moet my asseblief nie kom vra nie. Ek het nie 'n clue nie. Ek het net gewonder terwyl ek so voorberei en die Here met my praat oor hierdie moments. Ek wonder die significance van wat het gaan hê nog in die hemel. Mirre. En dan gaan het aan, as hy klaar is op die kruis, dan is het by sy graf ook, in Johannes 19, vers 39 en 40, hy sê, en Nicodemus, wat die eerste maal in die nacht na Jesus gegaan het, het ook gekom met een mengsel van mirre, en alle weer van omtrent 100 pond gewig, en hulle die liggaam van Jesus geneem het, en doeke toegedraai, saam met die speserye, soos die gewoonte van die Jode is, om te begrawe. Nou dit was normaal, mirre was deel van begrafnisbelewenisse. Maar in daai oomblik, Jesus sterf vir ons aan die kruis. Hy hang in die kruis, hulle bied vir hom mirre aan. Sê nee, dankie, ek wil nie die pynstiller hê nie. En dan in die einde van dit, beteken dit eintlik letterlik vir jou en my. Jesus vat die bitterheid van die graf en die kruis op hom. En hy sê in elke dimensie en verwagting van dit wat bitterheid veroorsaak het, kom vernietig en verniel ek die oomblik as ek opstaan uit hierdie mirre balsem uit. Oh, as hierdie olie hom salf vir sy graf, salf dit hom eindelijk en anoint dit hom weer vir sy bediening en vir die bediening wat deur hom vloei vandag in die kerk en deur die gesalfdes wat ek en jy natuurlijk insluit. En ons kan leer in daai oomblik dat die, as die oomblik as die Here die bitterheid van die kruis en die graf vat, leer dit jou en my eindelijk om die soetheid van sy gees te waardeer. En wanneer hy skrif ooit vir my sê, taste and see that the Lord is good, dan is het vir my daai oomblik om te sê, dankie Here, dat u die bitter smaak van sonde kom vat het, sodat ek u soete heilige gees kan proe. En ons kan leer by die wyse manne, ek dink ek preek nou te lank, ek moes al geland het. Ons kan leer by hoe die wyse manne aangekom het, by die hierdie moment, toe hulle hierdie geskenke het. Nou imagine het gauw, as dit sou waar wees, dat die engel nou vir hulle verduidelik, want die engel het, nee, hulle het precies geweet wat hulle moet gaan doen daar. Maar as dit nou die waarheid was, dat hulle precies geweet het ook wat se gifts om te bring, hoor gauw wat gebeur in hulle harte, Matteus 2 vers 10, en toe hulle die ster sien, het hulle met baie groot blydskap verheug. Nou, daar is vertalings wat sê, they were ecstatic in gladness. Nee, dis nie a quiet, dis nie net so a random smile. Ek is baie bly. Dis nie a ding wat jy, as jy dit achterkom, in elke vertaling wat jy lees, kom jy achter. Hierdie is nie net, hulle het so stillekies hier achter. Okay, ons is so bly. Hierdie gaan so goed. Dis so lekker nie. Dis ecstatic. Dis ouens wat skree en verheug en opgewonde is. I know what this means. En mag ek en jy die joy van die geskenk altyd najaag in ons leven. Mag ons opgewonde wees die feit dat ek en jy kan opstaan in elke dag en ons self verheug en sê, dankie dat ek vir die wêreld Jesus kan wys. Dat ek opgewonde kan wees, want die Messias leef in en deur my leven. En die oomblik wanneer ek myself bevind in moeilike omstandighede en ek tree in gesprekke waar ek weet, hierdie gaan konflik situasies wees, kom ek nog steeds met die opgewondenheid, because I know who Jesus is.
En ek weet wat hy deur my lewe doen. Mag ek en jy die, wanneer ons sing oor hierdie feestheid, joy to the world, mag dit die banier wees waar ons sê, joy in me because of him. Mag ons die vreugde ontdek. En dan sê vers 11 so mooi, hy sê, en hulle het in die huis gegaan en die kindjie by Maria sy moeder gevind, neergeval en hom hulde bewys, nuwe vertaling, en hom aanbid. Die Engels in die Passion sê, when they came into the house and saw the young child with Mary, his mother, they were overcome. Falling to the ground at his feet, they worshipped him. En uit die worship uit het hulle die geskenk gebring. En hier is die uitvloesel, hier is die verpakking van jou en my geskenk. If it's not worth worship, we're missing the point. As ons nie hierdie geskenk na die wereld toe vat, uit 'n plek van aanbidding nie, mis ons die punt. En dit was my so kostbaar vanoggend met die worship team en Colleen, julle wat ons gelei het, dat ons so gewig was vanoggend in die worship. En die Here wat so in die oploop met dit met my gesels het oor, wat is die rede hoekom ek moet opgewonde wees oor hierdie geskenk, is the fact that I can worship him. En dat worship deur my lewe vloei, dat worship van maandag tot sondag deel is van my realiteit, dat die manier hoe ek my lewe gaan aanpak, dat ek elke geleentheid sal sê, I want to bow my knee to the King of Kings. En mag midde deel wees van die geskenk wat ek en jy altyd onthou. En ek wil in hierdie oomblik, die Here het my eintlik gechallenge, en ek is op hierdie punt waar ek moet eerlik wees om te sê, ek moes kies, gaan ek gehoorsaam wees aan COVID maatreëls of gaan ek toelaat dat die Here werk? En ek wil om verskoning vra, as ek jou ontstel vanoggend, maar ek moet 'n geleentheid skep, waar ek en ons mense gaan salf vir jou ministerie. En jou gaan salf vir dit wat jy weet, die Here jou voorroep, maar daar was nog soveel goed wat in die pad gestaan het. En ek praat nie van voltydse bediening nie. Die Here stuur jou in jou werksplek in. Maar miskien is daar 'n salwingsoomblik wat jy dalk die Here voor vertrou vanoggend. Om te sê, I have to do this, I have to get anointed for the task. En die worship team, julle kan my join hier voor. En ek wil hierdie geleentheid skep en ek gaan jou vorentoe toenooi vanoggend. Hierdie is nie, ek kon gekies het om dit in die geheim te doen en te sê, kry my na die tyd, ons sal vir jou. Maar ek het net gevoel, hierdie moet 'n bold statement wees. En ons sal altyd die reels nakom. Ons sal altyd doen min of meer wat van ons verwag word. Maar hier is 'n moment waar ek voel, nou is corona nie so belangrik nie. Hier is 'n moment waar die Here mense wil salf for something big and something specific. Ek wil vra terwyl die worship team ons gaan lei, as dit jy is om in die worship hier voor te kom staan. Ek en Geraldine is gereed hier voor met salfolie. Ons het sanitizer ook as jy dit sou wou gehad het. Maar ons het vir jou salfolie. En het gaan nie 'n diep intense gebed wees nie. Vandag wil ek net jou salf en net die Here se woord oor jou bevestig. Dis al. Jy weet klaar wat daai roeping is. Jy weet klaar wat die Here klaar in jou hart losgemaak het. You know this. But this morning can be a significant moment to step into. Ek wil jou nooi, staan saam met ons terwyl die worship team ons lei. En soos wat die Here dit op jou hart druk, as jy wil vorentoe kom, kom met baie vrymoedigheid. Ons nooi jou.